Hi, baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons kyk die kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 3: Die Here is koning. Ons gehete teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 93 vers 1. En dit lees soos volg: Die Here is koning, hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed. Hy het hom met sterkte geGod, ook staan die wêreld vas sodat dit nie wankel nie. Klees weer, dis Psalm 93 vers 1. Die Here is koning, hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed. Hy het hom met sterkte gegord, ook staan die wêreld vas sodat dit nie wankel nie. Kom ons open met gebed. Ewige Vader, baie baie dankie vir nog 'n dag waar ons kan begin in u woord. Heer, seën ons asseblief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Voordat ons begin met vandag se les, wil ek dit vir elkeen van u baie dankie sê wat ons so getrou bystaan deur elke dag in te skakel. Die duimp stoppie te druk in hierdie te deel met ander. Baie dankie ook vir julle gebede. As daar van u is wat voel u kan ons finansiëel ondersteun om hierdie bediening aan die gang te hou, jy besonderhede is in die beskrywing van die video hieronder. Baie baie dankie. Kom ons gaan dan vandag se les toe. Donderdag 18 Januarie. U bepalings is regverdig vir ewig. God is ons skepper, ons koning en ons regter. Psalm 19 vers 8 lees: Die wet van die Here is volmaak. Dit verkoop die siel. Die getuienisse van die Here is gewis. Dit gee wysheid aan die eenvoudige. Nou hier praat van die wet van die Here een van die getuienisse van die Here. En hierdie beteken basies dieselfde. Dit is die versameling wette en voorskrifte van God waarna verwys word. En hier sê dit dat die wet van die Here is volmaak. Die wet van die Here verkoop die siel. Die wet van die Here gee wysheid aan die eenvoudiges. In Psalm 93 vers 5 lees ons: U getuienisse is betroubaar alafait pas by u huis Here tot en lengte van da. So weer, u getuienisse is betroubaar. Dit kan op vertrou word. En dit wys na die stabiliteit en bestendigheid van God se troon. En nou hierdie woord betroubaar wat ons vind in Psalm 93 vers 5 wat sê u getuienis is baie betroubaar, is die Hebreërese woord aman. En dis vertaal na die Afrikaanse woord betroubaar en dis waar die woord wat ons so goed ken as amen vandaan kom. En dit wys weer eens op die getrouheid en vastigheid van God se verordeninge. God se wette is onveranderlik en onsluitbaar. En God verseker ons dat ons God se beloftes en sy beveel kan vertrou want dit is betroubaar. En daarom kan ons vertroue hê in ons gehoorsaamheid aan God se wette. Hierdie wêreld is vol van ongeregtigheid. 'n Groot gebrek aan reg en geregtigheid geskied in die wêreld en ons almal kan dit rondom ons sien. In Jesaja 24 vers 18 tot 21 gebruik Beeld sprake om hierdie ongeregtigheid van die wêreld te beskryf. Kyk hoe mooi stel hy dit. Jesaja 24 vers 18 tot 21. En hy wat vlug vir die skrik geroep val in die kuil en hy wat uit die kuil uitklim word in die struik gevang want die sluise uit die hoogte het oopgegaan en die fondamente van die aarde bewe. Die aarde word geheel en al verbreek, die aarde is geheel en al aanwankel, die aarde word geheel en al geskit, die aarde waggel geheel en al soos 'n dronk aard en swaai heen en weer soos 'n naghut en sy oortreding is swaar op hom en hy sal val en nie weer opstaan nie en in die dag sal die Here besoeking doen oor die leerskare van die hoogte en die hoogte en oor die konings van die aarde op die aarde die wet van god onderrig die mens in die weë van geregtigheid en die wat die wet van god volg sal rotsvas bly in die wet van god gegrond want die bepalinge die wet die verordeninge van god bring stabiliteit en veiligheid vir ons soos ons lees in Psalm 112 vers 1 vers 6 en vers 7 Halleluja Welgesalig is die man wat die Here vrees wat 'n groot welbehae in sy geboy het want hy sal nooit wankel nie die regverdige sal in ewige gedagtenis wees hy vrees nie vir slegte tyding nie sy hart is gerus vol vertroue op die Here Wanneer ons aan God se gebooie aan God se wet gehoorsaam is gaan ons God se daaglikse beskerming Hy insaai leiding geniet. Psalm 119 vers 105: U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Psalm 119 vers 110 sê: Die goddelose het vir my 'n vangnet gespan, nogtans het ek van u bedele nie afgedwaal nie. Psalm 119 vers 165: Die wat u wet liefhet, het groot vrede en vir hulle is daar geen struikelblok nie. Of watter praktiese maniere het die onderhouding van God se getuienis, dit wil sê God se wette, sy voorskrifte jou al in die lewe gehelp? Of wat van die keers hy hoe het jy al gely omdat jy aan sy getuienis ongehoorsaam was? Gesal met ons in die kommentaar en deel die getuienis met ons. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir u woord waarop ons kan vertrou. Want waarlyk Here, u gebooie is betroubaar. U getuienis is waaragtig. Daar in, Here, vind ons beskerming. Daar in is ons beskutting. Help ons, Here, asseblief om getrou te volg in u voetspore in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy alles saam geskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.